Verlede week het die Raad van die Universiteit Stellenbosch besluit om die Wilgenhof Manskoshuis vir opgradering te sluit en daarna as 'n herverbeelde koshuis te open. Volgens 'n ondersoekpaneel bevorder Wilgenhof steeds die uitgediende konsep van wit oppergesag. Vir 'n perspektief op hoe die koshuis se huidige inwoners hieroor voel, sluit die primaris Neil Botha by my aan. Neil, net vir die rekord, en ek moet ook net vir die kykers sê, ons het die universiteit genooi om deel te neem aan die gesprek en hulle die uitnodiging van die hand gewys, maar hoe is hierdie besluit aan julle as inwoners gekommunikeer? So maandag, van dese week maandag, het die nuut verkose rektor en die adjunk fisiekanselier, Prof. De Resch, na die koshuis toe gekom. En so 5:00 die middag se kant toe deel hy die besluit van wat die raad bevind het en dat Wilgenhof in sy huidige vorm nie meer voort kan bestaan nie. Dit was 'n redelike emosionele gesprek geweest en dit was die eerste keer dat enigiemand van die universiteit ons genader het om te praat oor die saak. En dit was gevolg deur 'n kort vraag en antwoord sessie waar Wilgenhofers kon vra vir die adjunk fisiekanselier wat hulle dink en hoe hulle voel. Ja. Weet jy, daar is na julle geluister toe julle deelgeneem het aan hierdie vraag en antwoord sessie? Die vraag en antwoord sessie was dit was 'n die manier hoe die vraag gevra word en die manier hoe die antwoorde gegee was twee verskillende gesprekke eintlik. Die Wilgenhofers het baie emosioneel en frustreerd die gesprek nader waar Prof. De Resch in 'n taal van beleide ons geantwoord het met waar hy min spasie vir empatie gelos het. Ek sal nie sê ons voel gehoord in die saak nie nie. In die aanloop tot die besluit is julle in die media uitgekry as nazi's en aanhangers van die Ku Klux Klan of van daai berigte. Hoe voel julle daaroor? Ja, kyk, daai beelde wat so buite konteks gereik is, kan ek verstaan dat dit gemisinterpreteer word deur die breër publiek. Dit het 'n groot emosionele las op Wilgenhofers geplaas waar hulle op kampus rondloop en ewe skielik geassosieer word met idees en ideologieë wat hulle glad nie meer saamstem nie en voor hulle heilige siel weet dit nie waar is nie. Dit is veral moeilik vir eerstejaars wat geen idee het waarop hulle instap nie en nou ewe skielik bestempel word met al hierdie dinge. Maar kan jy tog verstaan dat as iemand van buite van hierdie beriggewing sien, hierdie foto's van die nagligte en daai praktyk en die uitrustings dat selfs sonder die konteks, jy weet, hulle geskok kan wees? Ja, absoluut. Ons as Wilgenhofsgemeenskap kan heeltemal verstaan dat in die konteks wat dit uitgebeeld word, dit vir baie mense aanstoot gegee kan word en ons het jy weet, hindsight is the best side. Ons het dalk nie ons beste gedoen om konteks te gee nie, maar op die ouen van die dag is ons maar 19, 20 en 21 jariges en ons sou graag wou gehad het dat die universiteit ons meer moes bystaan om die beeld van die koshuis op die regte manier uit te straal. Voel jy julle vir die wolwe gegooi? Absoluut. Ek bedoel, ons is van 19 Januarie af toe ons vir die eerste keer gesê was dat hulle die twee kamers oopgemaak het, was daar nog nie een keer met die koshuis met die in geheel gekommunikeer deur die topbestuur van die universiteit nie. Daar was intussen twee vergaderings met middelvlakbestuur gewees van studente sake en so aan, maar ons was geheel en al gelos om daarmee te hanteer op ons eie. Daar moet tog vir die kinders bystand gegee word. So is daar nie eens sielkundige of psigosielkundige bystand aan julle gegee nie. Die Prof. De Resch het verlede week maandag gesê daar sal bystand gebied word. Die SR-voorsitter het dit intussen weer eens in die media gesê. Daar was nog nie vir my enigiets gesê van waar mens moet gaan om dit te kry nie. Hulle het ons nie genader nie. Ek weet nie of ons hulle moet nader nie. Maar nee. Wat gaan dit vir julle en jy weet, dit is nou die hele elke inwoner. Wat gaan dit vir julle beteken as julle volgende jaar 'n nuwe blyplek moet vind? Ja, so daar's verskillende groepe wat verskillende maniere geaffekteer word. Senior studente het geen manier om meer in koshuise aan te bly nie, soos ek. Ons moet nou gaan private akkommodasie soek omdat ons nie meer leierskapposisies kan beklee nie en dis nie meer in die koshuis kan bly nie. Die meer junior studente eerstejaars en tweedejaars word nou versprei oor kampus en jy weet, daar was geen ag geslaan op watse groepe waar geplaas word nie. Kamermaats is oor die kampus versprei. Vriendegroepe word uitmekaar uitgetrek. So dit ja, dit want die verskillende groepe word verskillend benadeel deur die effek. Daar's mense wat finansiëel slegter af is en nou moet gaan verblyf soek in 'n dorp met akkommodasiekrisis en daar's dies wat nou sonder vriende in 'n koshuis gesit gaan word.
En as die SR voorsitter sê, jy weet indien julle geplaas word in ander koshuise, jy weet hierdie ander koshuis inwoners sal nie noodwendig weet julle is van Wilgenhof nie of sal hulle? Dit is 'n baie vreemde benadering wat sy gevat het, want ek voel tog een van die eerste twee gesprek vra wat jy iemand vra as jy hulle ontmoet is, wat is jou naam en waar kom jy vandaan? So dit moet tog opkom as jy in 'n nuwe koshuis aankom, waar jy vandaan kom en hoe kom jy nou ewe skielik in jou tweede of in jou derde jaar en 'n nuwe koshuis is. Is dit amper nou asof julle op kampus melaatse is? Ja, ons is dit was by die primkomitee vergadering van dese week het ons gevra die Wilgenhof delegate of hoe die ander koshuise voel, die manskoshuise oor Wilgenhof studente wat geplaas gaan word. En hulle het almal gesê dat hulle verstaan dat dit buite ons beheer is, maar dit onomwonde tot ongemaklikheid en konflik gaan lei in hulle aparte gemeenskappe. Nou, wat sou jy sê vir iemand wat hierna kyk en dink, wat is die groot kwessie nou eintlik? Sluit Wilgenhof en maak dit nou oop as 'n herverbeelde koshuis? Ja, ek verstaan weer eens soos ek gesê dat daar mense is wat nie die konteks het wat ons het nie, maar ek wat eerstehands elke dag met die 210 studente moet deel wat tans daar bly en die emosionele effek sien wat dit op hulle het, die stres te midde hierdie akademiese reeds stresvolle tydperk, die stres oor gaan hulle kan aanpas, gaan hulle supportstruktuur kan herbou. Sal ek definitief sê daar moet herbesin word oor daai gevoel van is dit nou regtig so groot ding? En dis die interdik wat nou gebring gaan word deur die ouer vereniging, wat hopelik of in julle geval julle sal sekerlik hoop dat dit die besluit sal staai, maar maak julle hulle gereed vir in geval die interdik nie toegestaan word nie. Ja, kyk, litigasie is daar altyd 'n wenner en 'n verloorder. Ons bly hoopvol dat die regte ding gedoen gaan moet word. Ons is nie dit is ook nie ons eerste keuse om nou tot die howe te moet keer nie, maar tog kan mens nie kan jy nie in ons gemeenskap bly en die ongeregtigheid sien wat tans op die studente in die studente se lewe plaasvind en nie probeer om dit ten minste reg te stel nie. Nou, is daar nog plek in ons samelewing vir 'n koshuis soos Wilgenhof? Behoort dit voort te bestaan? Ek glo dat daar 'n plek is vir Wilgenhof en alle manskoshuise. Enige iemand wat al, hoewel 90% van die mense wat al deur die ervaring was, sal saamstem dat dit 'n fundamentele transformative experience is waar jy groei en die brug tussen jou kinderjare en jou grootmensjare en dat dit 'n baie groot positiewe drywveer in meeste mense se lewe is. Ek verstaan dat daar mense is wat nie die ervaring geniet nie en dat dit is nie vir almal nie, maar ek glo dat ons beste moet probeer om aan te pas en so akkommoderend as moontlik te wees, maar dat daar tog altyd 'n plek sal wees vir sulke instansies in Suid-Afrikaanse universiteite. Neil, baie dankie.